Goeiemôre graad 3's en baie welkom by week 2. Ons tema vir hierdie week is klank. Hierdie week doen ons weer bietjie handskrifoefeninge en ons heel eerste klankie waarmee ons gaan werk is die E-klankie. Onthou eers die datum, dan gaan jy die patroon maak, dan die kleinlettertjie, die hooflettertjie, die hoofletter en die kleinletter. Dan gaan jy jou 'n sinnetjie skryf, jou eie sinnetjie maak, die nommertjie en die patroontjie. Hierdie week gaan ons 'n bietjie gesels oor meervoude en ons gaan ook spesifiek kyk na woorde wat dubbel medeklinkers of konsonante in die middel het. Voordat ons begin met die meervoude wil juffrou net eers gou-gou vinnig vir julle hierso sê dat hierdie is die 5 klinkers of die 5 vokale. Dit is die A, die E, die I, die O en die U. En dit is ook 'n rympie wat ons almal geleer het al. Dit is die arme ek is oupa uil. Kan julle sien dat die arme ek is oupa uil begin almal met die 5 klinkers of die 5 vokale. Arme ek is oupa uil. Nou dit is baie belangrik om te onthou dat die klinkers is die kort vetsoldate. Nou die klinkers is nou weer die arme ek is oupa uil, nee. Hulle is dapper, maar omdat hulle so kort is, kry hulle 2 gewere wat dan nou 2 medeklinkers is en 'n kospakkie E. So hierso kan julle nou sien, hulle het 2 gewere bygekry en 'n kospakkie E. Kom ons kyk hoekom. Meervoudswoorde met kort vokale of klinkers in die middel soos kat. Onthou julle, ons het gesê die kat is 'n klinker of 'n vokaal en hy kry nog 'n konsonant of 'n medeklinker by. Byvoorbeeld die te in katte. So nou kan ons hierso sien dat hy het nou 2 gewere daarby gekry en 'n kospakkie E. So dit kry ook 'n E aan die einde om te verseker dat die vokaal kort bly. Byvoorbeeld kat word katte, rok word rokke en hek word hekke. Nou hier is vir julle nog 'n paar voorbeelde van hoe dit dan nou lyk. Bus is busse, hut word hutte, kat word katte, dak word dakke, mes word messe, pil word pille, rok word rokke. So kan julle sien dat daar is nou 2 s in busse, 2 tis in hutte en 2 tis in katte. En hy kry ook dan nou die kospakkie E aan die einde. So as hy nou 'n kort klinker het, dan kry hy 2 gewere en 'n kospakkie E. Nou kan jy nog die reël onthou. Julle gaan nou vir juffrou hier op hierdie bladsy sommer neerskryf sinwoord, hutwoord, bok, dam en pet. So julle gaan nou die meervoudsvorm van al hierdie woordjies invul. Nou kyk ons 'n bietjie na die werkwoorde. Nou ons weet 'n werkwoord is 'n doen woordjie of 'n aksie woordjie, nê. So dit is wanneer ons sê die man spring in die lug, is dit dan die woordjie spring wat die werkwoordjie is. Hoe weet ons, hoe kan ons toets of dit 'n werkwoordjie is? Ons gaan vra, wat doen die man? Hy spring en spring is dan die werkwoord. Nou juffrou het hierdie week vir julle lekker ai, oei, oi en eeu sigwoorde gegee om te oefen. Jy gaan nou sinnetjies daarmee maak. Onthou die sigwoorde is alles in die klas. So jy kan dit nou gaan uitknip en dan kan jy sinnetjies daarmee maak of jy kan dit gebruik as flitskaarte. En maats, nou kan jy lekker ontspan. Mamma gaan vir jou 'n liedjie aansit. Jy gaan die klei uithaal en dan gaan jy lekker met klei speel. Nou juffrou gaan elke week vir jou die resepte van die klei in die week se lesie sit, net vir ingeval mamma dit dalk verloor het.
Nou maats, juffrou het in jou besig bly boekie vir julle hierdie prentjie bietjie groter gemaak. Juffrou wil hê julle moet die klei gebruik en dan nou orals op die buitelyne wil juffrou hê julle moet die klei pak. Nou juffrou het vir julle hierdie bladsy bietjie groter gemaak in jou besig bly boekie, sodat jy miskien daardie klei ook oralstes om die woorde kan sit. So jy kan byvoorbeeld 'n t, a, n, d, e maak vir die woord tande, en jy gaan dan nou al hierdie woordjies ook probeer maak met die klei.